Oké mense, vandag gaan ek met julle praat oor as jy 'n pakkie hout gaan koop en jy kom en jy wil hom maak hom oop om te braai. En jy kyk hier binne, dan sien jy daar is altyd een of twee groot dik stukke daar tussenin. Kyk byvoorbeeld wat bedoel ek. As ek nou die pakkie gaan oopmaak. Ons maak hom oop. Kyk hierso. Kyk nou hierso. En jy sien daai is een dikke. Kyk, almal is dieselfde size, dan kry jy hierdie ou dikke. Nou, kyk nou haal ek hierdie dikke uit. As jy met hierdie dikke vuur maak, jy steek die vuur aan met hierdie kleintjies. Laat hy hierdie dikke brand. Dan hierdie kleintjies is al klaar reg om te braai. Nou rook hierdie ding nog, hy brand nog. As jy vir hom wag, teen die tyd wat hy kool is, is hierdie klaar gone, het jy hulle verloor. So wat ons gewoonlik doen is jy sit hom een kant en hom braai op hierdie. Maar die probleem is hierdie ou dikke, hy rook en daai rook trek in jou vleis en dan stink jou vleis. Dan prooi snaaks. Hy sê iets is nie reg nie. Dis hierdie ou dikke. So of jy moet nie met hierdie dikke braai nie of jy moet hierdie dikke split. Nou kom ek wys jou hoe maklik is dit om te doen. Weer eens om hierdie dikke te split, maak ons gebruik van die Easy Axe. Dis hierdie onderste bobyl wat met die hamer werk. Nou kyk hoe maklik en vinnig doen ek dit. Ek sit Easy Axe op die grond. Ek vat hierdie ou dikke. Hierdie is nogal harde kool. Kyk daai rooi pit. Hy het nie eens gekraak nie. En kyk, daar split ek hom. As hy so lyk, dan kan jy met hom braai. Al jou hout is gelyk reg en jy het nie 'n probleem van vleis wat rook nie. Jy kan hom verder split. Kyk hoe maklik split ek hom verder. Ek sit hom eenvoudig op en gee hom so. En dan split hom weer 'n keer. En daar is daai ou dikke. Kyk hoe lyk hierdie ou dikke. Lekker stompies en jy kan hom nou vat en al jou hout is gelyk kole en jy sit nie met vleis wat rook nie.